het, ek gaan hulle die tweede een gee. Ek het nie eens geen naam bro vir my kind. En die geldjie. En ek het nie brood by die huis nie. En dan fokke run die banking detail. Ah, hier het Daar's hy. Daar's my banknommer. Asseblief kan julle hom pin gou-gou. Pin hom gou-gou, mense. Ronel, pin gou my banknommer. Ag, kom, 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 kom. Nee, wat? Hy's nou al 900, want hy vat al my gifts. Nee, dis nie regverdig nie. Maar julle moenie my ma se gift vir my gooi nie. Daar's my bin. Dankie, Maggie. Dankie. Mense, daar is ek kort omtrent. Gooi net wat jy kan. Meisiekind met die F&B bakkie. Gooi wat jy kan bekostig. Gooi net vir tannie in. Ek het altyd geld nodig, my skat. Jy weet dit. So gooi, sit vir tannie in wat jy kan bekostig. Ek kan vir jou sit vir my R50 000 in, maar dit kan jy nie. So enige amount help, my skat. Ek speel met jou, hoor, enige amount. Daar's my banking details. Sodra dit in Dankie. Stop, dit gaan jou help. Help my bietjie. Help my bietjie. Daar's help my bietjie. Dankie. Dankie, mense. Help my bietjie, Christian. Help my bietjie. Ek kort R10 000 nou. Maar enigiets, R100, R200, R400, R200, enigiets sal help. As almal net saam, almal, baie mense het gesê hulle sal help hier waar hulle kan. So sal maar kyk. Daar's ook iemand anders ook wat gesê het hulle sal help. Het in 'n emergency gaan betaal. As enigiemand vir my donasie wil maak of vir my wil help. Ek is 'n bietjie, want daar's twee kliënte wat my nog steeds nie betaal het in 22 33 dae nie. Hulle sit my in so baie kak. As enigiemand my wil help, ek het regtig hulp nodig. As enigiemand 'n donasie wil maak, R100 of iets, ek is geslat met 'n fucking medical bill vir bloedtoetse. En ek kan dit nie eens nou betaal nie en ek is nou in die kak. Is daar enigiemand wat my wil help? Ek is eerlik, ek joke nie. Ek gaan nou my banking details hier sit. Ek gaan dit nou hier sit. Ek gaan dit nou hier skryf. As enigiemand my wil help, 'n donasie wil maak of iets, ek sal dit regtig waardeer. Ek het gaan.